Vandag wil ek net stil word aan u voete. Soms kom die lewe en dit vat 'n mens se woorde vir u sommer net weg. Partymal raak 'n mens so in 'n gewoontetyd vasgevang dat ons dit nie eers meer agterkom hoe en wat ons bid nie. En dan raak 'n mens se bid sommer net eenvoudig ongemerk weg. Dan raak ons bid heen en weer woorde. Liewe Jesus, sag en teer, maak my hartjie rein, vergewe my sonde, help al die siek mense. Amen. En dan hardloop ons eenvoudig verder deur die dag, so 'n fake met 'n masker op ons gesig deur die lewe. En dan op 'n dag kom vat die lewe ons bid sommer net weg. Ja Here, dan word ons bid soos 'n bubbel in 'n mens se hart. En in daardie bubbel lewe ons volgens onsself die perfekte lewe. Bid jy die perfekte lewe? In daardie bubbel is daar nie plek vir siekte of dood of stikkend of seer in 'n mens se lewe nie. In daardie bubbel dink jy, in die lewe sal hierdie hartseer dinge nooit met jou gebeur nie. Maar dan, op 'n dag, as die bubbel bars, gebeur dit in 'n mens se lewe. Die bubbel bars en hartseer spoel oor jou hele lewe. Of jy raak siek, dalk dodelik siek, terminaal siek. Of jy verloor jou werk of jou besigheid. En jy verloor jou sekuriteit en die bubbel bars. En wanneer hierdie bubbel bars, Here, dan spoel die onheil en die moeg en die angs en die bang en die kwaad dwars deur 'n mens se lyf. As 'n mens se bubbel in jou hart bars, dan gaan lê dit sommer so diep, diep in jou oë. As 'n mens se hart se bubbel bars, Here, dan raak jou bid partykeer ook sommer net weg. Dis dan dat 'n mens soos Jairus verby al die lewe se reëls hardloop en dan instorm waar u besig is, o Here, besig is om te werk, en dan roep jy smeekend uit: O Here, kom kyk. Dis eers as die bubbel in ons harte gebars het, dat ons en ons bid weer bid raak. O Here, kom kyk, my kind is dood. Kom kyk, Here, my man en my vrou lê dodelik siek. Kom kyk, Here, hulle het my gekaap en my vir dood langs die pad gelos. Here, kyk na my bid wanneer ons ons flenterstukkies bid vandag voor u voete kom neersit. Ja, Here, u sien dadelik 'n gebarste bubbel in die hart raak. Die hartseer en die stikkend, die verslaandheid wat op ons gesigte gaan lê. U sien dit wanneer ons ons flentertjies voor u voete, voor u troon kom neersit, o Here. Dan is dit u wat u hande versigtig om ons harte vou. Stil in ons oë kyk en saggies vir ons sê: Ek's hier. Ek is hier vir jou. Ek gaan nie weg nie. Moenie my hand los nie. Bly by my. Dankie, Here. Dankie dat u nie die perfekte bid soek nie. Want 'n perfekte bid, Here, sluit u met die bubbel uit ons harte uit. Dankie dat u 'n gebarste bubbel in ons harte ken en dit onmiddellik raak sien, Vader. Dankie dat u weet wat om met hierdie fyn stukkies bid te maak en met dit wat daaruit loop. Dankie dat u deur die stikkende bubbel loop tot baie diep in ons harte sien. Daar waar alles chaos is, chaoties en deurmekaar is. En dan weer versigtig regmaak en heel maak alles wat deur die gebarste bubbel in ons harte uitgelek het, maar nou voor u voete lê. Sonder al ons aansit en ons fake, Here, sonder al ons voorgee en ons maskers. Ja, selfs as ons bubbel bars, sodat u u vrede so stukkies bakstene een vir een om ons harte kan pak. Soms moet ons harte se bubbel bars, Here. Sodat ons kan weet, ons mag maar met flenterstukkies bid, woorde met U praat. Dan sal ons, Here, die perfekte babbel los om net by U te kom en te bly. Dankie, Here, dat U my hart se stikkende bid babbel paadjie tot voor U aandag gekom het. Dankie dat dit my elke dag herinner aan een dag vir een dag as Jesus ons kom haal. Daardie een dag as U my stikkende babbel in my lyf opvou en opgewonde vir my nuwe leefplekkie wys waar babbels nie bars nie, Here. Dankie vir dit. Ons bid dit in die naam van Jesus, ons verlosser en saligmaker. Ook vir die Heilige Gees wat hierdie gebed in ons harte wil vasmaak as hy, die Heilige Gees, dit voor U troon neerplaas. Amen.